Ek is Zoe van Powerhouse International. Vandag gaan ek saam met die leiers van Powerhouse kuier om hulle rol en hulle funksie te bespreek, sodat ons jou mooi kan bedien. So ek wil jou uitnooi, kom saam met my en kom ons gaan ontmoet hulle. Hallo. Ons kuier vandag in Kenny Studio saam met Melissa en sy hardloop die portefeulje van die Bybelskool. Sy noem dit die Powerteam. Melissa, dit is so lekker dat jy saam met ons vandag kuier. Ja, dit is lekker om hier te wees en 'n bietjie oor Powerteam te praat. Ja, ons wil graag weet, wat doen jy by Powerteam? Waar het die droom begin om dit te stig? Ja, ek self was in Powerteam gewees. Dit is die Bybelskool by Powerhouse International. En die Here het my lewe kom omdop, soos totally verander, transformation gebeur, en in dit en het ek net die begeerte gehad om myself te verander te doen, en ja, toe werk het nou so uit dat ek een Bybelskool in Lady Smith moet gaan doen, en toe ek terug kom Kaap toe, toe vat ek die baie Bybelskool oor wat ek ingewees het, so so dit is hoekom ek het doen. I want to give back, En het is so belangrik, want jy die waarde besef wat het vir jou beteken het, en jy wil daar selfde waarde toevoeg tot jou studentese lewe. Yes. Nou vertel ons 'n bietjie, hoe lyk jou studentegroep? Wat doen jy alles met jou studente? Op die oomblik, weens COVID, maar ek weet ook, dit was strategies, want nou bereik ons baie meer mense, is dat ons alles online doen, op die oomblik, dit gaan verander. En wat ons doen is, ons gee die curriculum is daar as 'n fondasie, wat die studente aangaan op hulle eie met, en dan doen ons online klasse met verskillende topics soos deliverance, 'n bietjie detail in die profeties, hooglied, openbaring, ons vat verskillende topics wat ons nou donderdag aan of dinsdag aan sal hardloop aan online. So enige iemand kan inskakel vir daardie les, daardie teaching, even if you're not doing the curriculum. So, jy is so welkom om Melissa te kontak, om wel in te skakel, online. En gelukkig is ons in hierdie bevoorregte posisie waar ons 'n groot groep mense kan akkommodeer op die verskillende platforms. Ja. Doen jy dit deur Google Meet of gaan jy deur die Zoom? Ja, is wat ook al beskikbaar is in die oomblik. Ons het laas Zoom gebruik, op die oomblik gebruik ons Google Meet, and I think I'm gonna stick with that one for a while. Ja, ek verstaan dit. Nou goed, Melissa, ek wil graag weet, hoe voel jy oor spanwerk? Op die oomblik is dit vir my lekker om in 'n span te werk, van wat ons vandag doen is deel van 'n groot span. En in die verlede was daar 'n span by Powerteam gewees wat ook lekker was, die dynamics was lekker, en op die oomblik soek ek my span. Ja, ek verstaan. Want weens COVID, het ons almal net soos nie by mekaar gekom nie. Daar was net 'n klomp goed wat verander het. So ek is on the hunt for the people that have the same heart to equip and empower the bride of Christ, so that they can go out and equip and empower the bride. Ja, dit is so belangrik. Maar vir die van julle wat nou vir Melissa nog nie so goed ken nie, sy is eintlik 'n dame met verskillende hoedjies wat sy dra. Die Bybelskool Powerteam studente is maar een funksie wat sy in Powerhouse vertolk. So deur die loop van die dag gaan julle nog 'n bietjie meer haar sien en leer oor wat sy ander funksies en rolle sy ook verteenwoordig. En Melissa, ek wil jou vra, wie kan vir jou kontak? Wie is welkom om jou te kontak in die rol van die Bybelskool? Weet jy, ek het studente wat nou 70 oor het. Ek het eintlik 80, ons het 80 jaar oud vroukie gehad. Ja, ons. So dit is baie vir my, baie encouraging. Maar jy kan van 16 jaar oud af, kan jy deel word van die span. En as jy jonger is, jy is ook welkom online om deel te word van die span as jy jonger as 16 jaar oud is. Maar enige ouderdom kan, enige jy hoef nie eers 'n graad of enige iets te het om deel te word nie, kom net, wees net bereid om te kom, you know, en dan kan jy my kontak, as jy 'n behoefte het, om meer, nie meer vir die Here te doen, maar meer van die Here te leer, van Jesus te leer, en dan dieselfde verander te gee, dan kontak my, Goed,
Melissa se besonderhede gaan onder op die skerm verskyn, so julle kan haar kontak per selfoonnommer of per e-pos en julle name vir haar deurgee en sy sal julle opvolg. Nou Melissa, sluit vir ons af en vertel vir ons iets van jouself wat niemand weet nie. Ek dink mense sien dit, maar hulle het question marks. Ek is 'n persoon wat wat daar niks limitations kan wees nie. You know, en elke seisoen is daar verskillende geleenthede wat die Here op my pad bring. Soos byvoorbeeld die seisoen wat ek in is, ek het nog nooit in bemarking gewerk, ek het nog nooit content gekreëer nie. Ek het nog nooit naals gedoen nie, ek het nog nooit voete gedoen nie, maar in hierdie seisoen is ek besig om al die goed te leer en al die goed te doen en ek glo dit is deel van God wat my vorm om skills te hê om daarby te weer uit te gee. You know, in die nasies weer iets te kan doen vir hulle want it's tangible. Yeah. Doing someone's nails is tangible. It's a touch, you know, of love from the Father. So ja, ek is 'n persoon wat elke seisoen jy sal sien dit is verskillende Ek het verskillende hoede. Ja, ja, die verskillende seisoene. Ja. En ek love it. My lewe is 'n avontuur. Ja, ons kan getuig daarvan. Melissa, dit is so die waarheid. So ja, ons sluit hiermee af en ons wil vir Melissa baie dankie sê vir haar tyd wat sy opgeoffer het om vandag saam met ons te kuier. So ons sien uit om 'n pad saam met jou te stap, saam met Melissa. Yes. Ons groet jou vandag. Sien jou. Bye-bye.